Goeiemorgen. Matteus 5 vers 8 sê Jezus, geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Wat is het om rein van hart te wees? Dit beteken jou hart is leeg van jouself, van die zonde, van die ou mens, van jou eie idees, van al die dingen wat krom en skeef is. Jou hart is rein, jou hart is skoon, jou hart is vol met sy teenwoordigheid, sy gees wat in jou leef. Jou hart is vol met sy woord en die waarheid en die diepte en die rykdom daarvan. Geseend is die wat rein van hart is, sê Jezus. Geseend is die wie sy levenskern rein is, leeg van jouself, skoon van jouself, vol van hom. Geseend is die, sê Jezus, want hulle sal God sien. Wat een wonderlijke concept om God te zien. Om nie net in hom te glo nie, om nie net van hom te weet nie, om nie net tot hom te bid nie, om nie net in jou geestes oog met God te doen te heen nie, maar om direct in sy teenwoordigheid te kan wees. En weet jy, hoe meer jou hart vol word met God en sy teenwoordigheid en sy woord, hoe meer is het alsof jy hom werkelijk kan zien, kan beleef, hoe nader kom jy aan hom, en uiteindelijk weet ons, in die hiernaam al sal het so wees, dat ons by God sal wees, en daar sal niks anders, en niemand anders, tussen ons en God wees nie, om God te kan sien, wat een wonderlijke voorreg, die wat rein van hart is, beweeg in hierdie lewe alreeds, al hoe nader daarvan, om God werkelijk so te kan beleef, om God so directe teenwoordigheid te kan sien. Wat een voorreg. Hemelse Vader, U is alles. Sonder U is daar vir ons niks. Sonder U kan ons nie leven nie, sonder U wil ons nie leven nie. Ja, om U te kan sien, o Heere, is iets van ons allemaal verlang. Dank U dat U nou reeds dit vir ons moeilijk maak om al hoe meer tot by die punt te kan beweeg, dat ons al hoe meer in ons geestes oog U kan sien, dat het so is dat ons U teenwoordigheid direct beleef, al hoe meer, al hoe duideliker. U leer ons dat die wat rein van hart is, dit al hoe meer nou reeds in die lewe het. Maak ons harte rein, o Heere. Maak ons leeg van onszelf en die sonde en die ongeregtigheid. Maak ons vol met die teenwoordigheid, met die woord en die gees. Dan is u al hoe meer so kan sien. Dank u dat u ons oë oopmaak vir die heerlijkheid van u teenwoordigheid. Dat u ons leven so vol maak. Seën ons daar waar ons is elke dag. Dat ons ook dit wat ons so beleef, al hoe meer kan uitleef in die wereld. U heerlijke teenwoordigheid. So bid ons dit. In Jezus se naam. Amen. Sterkte vir die dag, mag het een heerlijke dag wees.